Chris vat eers hierdie ene hoor en dan sit jy hom versigtig was eers. Op maar 'n verskynsel as jy hom so bekyk, Veldie. Ja. Die man se vriend van my, so wil ek nie eintlik sê op wat hy trek as hy so daar rond staan nie. Al die bedekking teen die koue help hom ook net mooi niks. Sy ooghare sal weer vanoggend die ene eis. Hoor jy so hoë asem? Nou wat sou 'n hoë asem nou wees? Nou, party mense is so. Asof hulle opasemhaal. Iets met die keel of die boonop te maak, hè. Jy weet, hier sal nie 'n koue uit die berge uit aankom nie, of ek sal aan nou briers begin dink. Mens sal seker beteken. Ek onthou my nog soos gister, daai winter was genissige sigare so van die ys uiteindelik grys gelyk. My mens, was vir jou 'n ding. Kyk hoe kyk Veldsmann aan 'n pad as 'n mens oor die ding praat. Die berge is seker toe van die sneeu. Die ryp daar by my het seker alles wat nog geleef het dood. Dit ryp die week tussen man en vrou. Kan jy aan niks anders as die huweliksbed dink nie. Dis nie wat ek bedoel nie. Maar in die weer sal ek daarom baie knus kan lepel lê. Sien jy nou? Gedagtes, dis wat jy het. Wat gaan met Veldsmann nou, Wietie? Let hy kwaad vir hom? Maar net gesê die koue laat my aan die briers se dink. Oh. Sien? Julle briers se stronkelhokke weggeruim, Veldsmann. Jy weet goed, die goed is lankal weg. Hoge asem. Nou was dit nou van asem. Ek sê hoge asem. Veldsmann is mos nie 'n man wat so vroeg al beduiweld is nie. Dink jy is nog altyd kwaad oor ou briers? Die hele ding het begin. Toe Dominee een Sondag so mooi gepreek het oor die Samaritaanse Israeliet wat almal so gruwelik langs die pad laat lê. En oor wie almal ons ewenaaste is. En oor hoe ons nie die kleinste onder ons moet nakom nie. En hoe as iemand vir ons brood vra, ons die klippe moet uitlos. En al daai klas van ding. Nou na Sondagskool loop ons so terug van die kerk af. En dit was nou ek, Agnes en Veldsmann. Want Veldsmann is diep genoeg om te help met die katekisasie der lidmate. En ons loop so terug. Nee, dis verskriklik vir my om te dink wie almal my ewenaaste is en waaraan ek liefde moet betuie. Ek dacht dan jy het gaan rus of dier toe om liefde te betuie nie. Nee, daarby is hy het soekrig na die volkkant. Ai mens. Genis het mos so 'n swakte vir vroumense aan die volkant gehad. En julle bespot my, julle ewenaaste. Maar ek meen, dis een ding om 'n man of 'n siel langs die pad op te tel en om te gaan loop versorg. Maar sou die woord nou wou hê ek moet van hom hou ook? Ek verwonder my. En vir party mense is dit seker ook maar aardig dat jy wat genis is hulle ewenaaste is. Wil jy nou sê daar's iets met my verkeerd? Nee man, ek wil sê dis hoe jy kyk. Ek meen, ons is mekaar se naaste of ons nou van mekaar hou of nie. En dit terwyl jy die klere van jou hoge amp aan het. Gee my 'n sou Samaritane. Hy is toe natuurlik weer beswaar daar weg. 'n Veldsmann is huis toe. En Letty van Veldsmann sê my later, Veldsmann was nog so aan die manellen uittrek. Toe die ou spulletjie daar aankom. Nee, die preek het my diep getref, Letty. 'n Mens raak die een kant eers daar, jy steek nie jou hart genoeg uit na jou naaste nie, hoor nie. Nou toe julle met die ding hier afkry, net hoe jy kom te val op. Jy moet nie staan so. Veldie, wat sê by die hek aan die gang? Het jy familie met 'n perdewal? Ja, wat ek weet nie, Letty. Kyk! Kyk, jy kom terug man. Dit is by julle. Vrou, jy kan nie weer julle. Veldie, die mense kom nie water vra nie, hulle wil inry. Ken jy die pakkaas? Slaat my dood, ek het nog nooit 'n oog op hulle gelê. Wag, laat klop help. Mense wat met diere sukkel kom nie meer hemel nie. Kry terug die perd man, weg. Jy moet trek, jy moet nie net hier. Hey jompie, jy moet vashou daarvoor, net hoe ons bol oor die oom. Middag meneer. Middag meneer, ek is Veldsmann. Hendrik Briers is die naam meneer. Dis nou my vroutjie. Middag. En dis nou die kindertjies, dis Kitty. Kom groei oom man. Middag Willem. Hy's Willem daar aan die ander kant. Dag Willem. Sunny. Hallo Willem. En die ou kleintjie is nou jompie. Middag. Ag meneer Veldsmann, ek is jammer oor die
Ag meneer Veldsmann, ek wonder of jy nie net daar agter sal vat nie, dan kan ons hom gou hier van die hekpaal af wegkry. En Letty sê my toe die spulletjie sit. Toe sit hulle. Ek meen maar toe sit hulle. Nog koffie vir enige iemand? Nou sê meneer Briers jy is op pad, maar ek kan nog nie mooi verstaan waar daartoe nie. Soor laat ek moeg is tot die dood toe. Soor laat ek soos 'n Israel van ouds met rond swerf om 'n plekkie vir die holte van my voet te kry. Ja, maar waarheen is hy tog? Ek is soos 'n arend wat geen nes het nie. Kyk hoe reddeloos lyk my nageslag vandag. Kyk hulle so, my nageslag. Reddeloos. Ja. Maar ek ben hier, trek jy nou rond op 'n Sondag en... Meneer Veldsmann, ek het die bosheid van die mens gesien. Ek het die harteloosheid van die mensdom met my paar oë aanskou. Maar wat het die spulle jou gedoen? Nou waarheen is julle nou eintlik op pad, meneer Briers? Ek sê nou net vir mevrou se man. Ek het die boosheid van die mens gesien. Ek is vandag beskaamd voor my nageslag. Geen rusplek vir my voet nie. Ek is vandag vol smart soos Job. Ek is vandag 'n Samaritaan. Is nou alles goed en wel, maar jy het tog seker... Mevrouwtjie, jy weet vandag nie hoe gelukkig jy is nie. 'n Goeie man wat iets oor het vir sy medemens. 'n Sitplekkie. Olyfplante om die tafel. Ek het die boosheid van die mens gesien. Ek gee op. Letty. Wag dat ek die koppies wegvat. Tamiti sal my nie glo nie. Ek gee vir hulle 4 keer koffie. En toe die vrou of die 2 uitgevrete dogters nog nie 'n vinger opgetel om te help nie. En dit staan etetyd toe. En ek dink Veldsmann kan nou so saf gepreek wees oor die Samaritane dat sy hele siel soos jelly aan die wewe is. Ek gaan nie die hele Samaria kos gee nie, na stof te not. En waar jy die ou gaan kry jy nie uit hom nie. Maar hulle het klaar gaan kyk gaan die vloeke. Nou moet ek 'n week se oorstaande vra. Ag meneer Veldsmann, ek is vandag swerwend voor my vyand. My nageslag is verstrooi. Het meneer dan nog kinders? Verstrooi. Soos kap voor die wind. En nou het ek net gewonder of meneer Veldsmann dan nie net jou afdak vir so 'n week of wat aan 'n arme man kan afstaan nie. Vir jou naaste, meneer Veldsmann. Jong, ja, dus... Ons het laasnag in die oop veld oorgestaan. Ons is tot die dood toe moeg. Gee dan net vir my en die kinders van my lende 'n ou rusplekkie in jou voorhoewe, meneer Veldsmann. Vir jou naaste wat voor jou kniel. Die moet van sy lende. Ek sê jou Tamiti net so. En die kinders is spruite van sy lende. Jy moet hulle sien. En dis Veldsmann se voorhoewe. Ek sê later vir Veldie, dis wat hom gevang het, die voorhoewe van die plot pit jou aan. Maar hy is toe klas afgepreek en is toe maar goed, ja meneer Breers, en toe moet jy die spul sien afpak. Hy Tamiti, so wat van afpak het jy nog nooit gesien nie. Asof elkeen sy plig ken. Die stoof en die matras is op en is nie hoe lank nie toe sien ek so wat van tuis. Maar ek meen nou, tuis het jy in jou dagdies lewens nog nooit gesien nie. Hulle vat sommer, hulle stronke en is voer, hulle is 'n gehardlopery na die gemak toe. Je padang voor dat hij goed krijgt komt. En loop kijk daar waar je op Veldsmann te voeren krijgt daar voer van die weg. Moet jullie wat aflaten, jullie weten, ik kan niks graag pakken die gebied van mij. Joppie, kom help eens vir ons. Nee man, loop zoek jy liever my van syne worden. Man, sit nie die baby en kom help vir ons. Julle moet gou maak met die kooi goed, ek wil loop lê. So even naaste Letty. Gedisse ek praat vandag. Jy hoef nie van hom te hou om goed aan hom te doen nie. Ja, maar hoef jy daarom nie heeltemal in te neem. Nou sit jy met die ganse Samaria hier in jou voorhoewe. Die spul sou hulle Duiverstoofie en koning Dawid se voorhoewe ook staan gemaak. Voorhoewe. Hi Veldie.
Voorhoewe. Dink jy die spul so 'n maagkwaalie of iets? Letty, die mense was lank op die pad. Mens weet nie wat hulle omstandighede was nie. Velsman, daai mense is te stil na my sin. Los nou die mense. Ek wens hulle wil my stronke los. Voorhoewe. Ag nee, my magties wat daarom te erg is te erg. Haai jy, los uit my stronke. Ja, auntie. Ag, ekskuus my, Veldsmann. Van die stronke. Ons wou nou nie snaaks wees nie, maar ons het nou gereken, meneer Veldsmann is nie die klasman wat sal omgee as sy naaste iets van noode het nie. Veldsmann kan soveel donkievoer laat opvreet deur sy naaste se donkies as hy wil. Dis syne. Die stronke is myne en ek laat nie my naaste daarin krap soos hy wil nie. En is goed so, Mrs. Veldsmann. En dankie ook vir die voer, Mrs. Veldsmann. Nou het jy vir my voer gegee. Nee man, ek het hom gesê dis joune. Jy kan daarmee maak wat jy wil. Jy kan dit laat opvreet in jou voorhoewe soos jy lekker kry. Die stronke is nie my naaste se nie, dis myne, toe sê hy dankie. Maar hy sê jy het gesê kan maar aangaan. Hy lieg. Ek het hom net nie verbied nie, het jy? Nee, ek dog. Jy weet wat het dog gemaak. Hy het weer jou donkie voer uit jou gesamaritaan. My vrou. Nag Veldsmann. Ag, Letty. Veldsmann. Veldie, word wakker. Huh? Sal maar is dit. Daar's iets vreesliks aan die gang by daai afdak, luister net. Moenie loop kyk nie. So die spos uit, dink jy? Ek weet nie, maar die ou sy al heeldag aan 'n medisynebottel. Hoe is dit dan nou so stil? Doodstil. Ek sien hulle maak nog vuur. Dit is 12:00 in die nag. Soos hulle daai douwerstoofie stook sal naand nie 'n stronk oor nie. Seker maar koud daar. Veldsmann, jy's te goed om waar te wees. Kom slaap, jou voete word koud daar op die vloer. Kom slaap. Ja, Letta. So wakker word is ook 'n gelukkie. Jy's almal met voorhoewe op die plot. Kom klim in, koning Veldsmann. Ja, Veldsmann. Veldsmann. Hallo, auntie. Ry Brees nou vir Letty stronke aan, Veldsmann. Hy lyk of hy wil intrek. Hulle het klaar ingetrek aan Veldsmann se voorhoewe. Voorhoewe. Dis nou soos hy die kaja teen die agterste sinkheining noem. Dis nou Veldsmann se voorhoewe. Bid jou aan. Jy sê die spul met jag, Veldsmann. Sê ek ook om genus. Ag man, ek probeer maar net om goed te doen. Hy skoon saf gepreek en nou die hele Samaria daar op ons nekke afgeklim. Letty. Jong, as jy met die honde gaan slaap, staan jy met die vlooie op. Is hemels daai. Die varke gaan vir jou bykom, Veldsmann. Dis my naaste. Jy hoef nie met jou naaste onder dieselfde kombers in te kruip nie. Sê ek ook Tamiti. Jong, en is na 'n week en is na 2 in die spul bly. En dinge tussen Letty en Veldsmann naand ook nie meer te lekker nie. Maar Veldsmann sê as hy nou begin verneem wanneer die spulle hulle trek gaan kry, dan praat ou Briers die kant toe.
Meneer Bries, ek wil nou nie snaaks wees nie, maar Hy, meneer Veldsmann. Maar meneer Veldsmann is mos nie 'n snaakse mens nie. Ek meen, kyk nou wat doen jy nou vir jou ewennaaste. Kyk nou net wat het jy vir my en my nageslag in ons uur van verstrooiing gedoen om ons weer 'n huis te gee. ek wil net weet wanneer julle Meneer Veldsmann, ek is vandag 'n siek man. Ek lê vandag hier uitgestrek op 'n krankbed. Ag Jompie, gee net vir pa daai medisynebottel aan asseblief. Jo, o longe wat ingee. Ja, maar wat is die mens, meneer Veldsmann? Wat is die mens, vra ek? Soos gras is hy daar. Jy sal geseënd wees, meneer Veldsmann. Jy het 'n siek man in sy laaste ure bygestaan. wanneer Jy het iets vir jou medemens in sy nood gedoen. Hoe alle hoop en verwagting sal jy jou loon kry, meneer Veldsmann. ja. Ek het die bosheid van die mens gesien, meneer Veldsmann. Ja, die mens is hardvochtig tussen sy aardse dinge. Pa, hy's weg. Nou ja, maak vol, my kind. En jy, gaan kry nog stronke. En kyk sommer op die winkel, maar nie iets wil sê nie. Jy moet nie so mors nie. Meel, vra meel. Ja, maar Hallo. Hallo, Auntie. En toe het jy hulle aangesê. Letty, die man lyk my nie te gesond nie. Wat? Maar hy het darm medisyne. Maar dit is winter, Letty. En daardie mense op die oopveld agneem maggies, Letty, jong. Lig hulle hand op. Ek meen behalwe om te bedel. En jy moenie van medisyne by my kom praat nie. Jy ou suip uit daai bottel. Die kinders het gesien hulle maak daai bottel uit 'n karbaa vol. Dis blok en tackle wat hy so suip. Blok en tackle. Dis elke nag se ding. Sê jou hulle suip. En ek sê jou nog 'n ding. Dis nou daai spul in jou voorhoewe of is ek? Dis elke nag. Geen mens kan 'n oog toemaak nie. Ek lê nou al van 11 uur wakker. Ek wag nou al vir die spul. Sal weer 12 uur. Letty, ek verstaan nie spul nie. En as klokslag 12 uur, nag vir nag. As 12 uur kom, dan se die remoer. Dan kan jy eers weer slaap. Jong, vir my klink dit bowe natuurlik. Ag, genis, jy sien ook al alles is spook. Nou hoekom vra jy hom nie, Veldsmann? Mitty, jy kry nie 'n vraag in daai man se ore in nie. Daai spulbrierse gaan jou nog jou vrou kos. Mitty, jy moet nie so praat nie. Letty is my baie werd. Ek sê vir jou, jy moet vir hulle jag. Ek probeer. Maar hy prys my dood elke keer as ek my mond oopmaak. Maar ons is toe die aand oor. Want Mitty, dis vreeslik is elke nag se ding. Maar hoekom loop kyk Veldsmann nie? Ek sou hom nooit laat gaan nie. Hy sou sy lewe nie seker wees nie. Hulle is so van die blok en tackle, hulle is gebore in staat en rand hom aan. Ai, mens, waar sou die mense vandaan kom? Maar as jy stil daar buite, dit laat my dink aan die welbehaag. Wag, laat 12 uur verbykom, dan sê jy sien. Vanaand gaan ek buite toe. Ek wil nou weet wat hier aangaan. Vat hom genis saam. Hy sal nie veel hulp wees in 'n bekleierery nie. Ek gaan saam.
Kom Gilles. Dit klink bovennatuurlik. Kom Gilles. Hoekom remoer julle so? Meneer Veldsmann, skaam jy jou nie? Kinders, jonge dogters, bedek julle skaamtes. Wat soek jy in die nag in my huis? Wat van my privaatheid? Dis my afdak. En ek wil weet wat julle bekeer om so te raas. Moenie op my skree nie. Ek het die boosheid van die mense aanskou. Boosheid van die mense afvot. Wat gaan aan? Hulle slaap toe al die tyd in skofte. Oeh. En die spul wat in die bed is, wil nie uit nie. En die spul wat uit is en koud kry wil in. Ai, 'n mens moenie jou medemens bespot nie, maar dis 'n gevloek. En raai briers is toe so moeilik toe Veldsmann hom jag. En ek sê nou vandag vir jou, Veldsmann, jy sal goed vir jou hartvogtigheid en jou harteloosheid en vir wat jy vandag aan jou medemens gedoen het. En daai vrou van jou was in Lilla en jy... Ja, laat ek loop slaap. Hy gaan die hele nag so laster lyk dit nie. En haar hart en son hart. Jy sal goed vir julle naaste. Hulle is twee weg. Volgende oggend sak en pak. Stronk ook net so gelos. Maar Veldsmann hoor toe by Dominee die ding toe hulle nou van die ring af terugkom. Ja, broer. Jou naaste kan maar moeilik wees, Martin. Ja. Maar ek dink nie jy moet te beswaard wees oor wat ou Brees jou toegevoeg het nie. Ek het 'n brief gekry om die Samaritaan preek te preek. Dominee? Hy was laas hier aan die ander kant en toe die predikant daar ook so 'n brief gekry voor hy kom. Lyk my hy kuier maar so al agter die Samaritaan preek aan. Broer, wat is block and tackle? Wys jou net, né?